Hallo, my naam is Linda Jaguar en ek doen die stuk Brakpan se kunswedstryd. Hoorie, ek is so jammer ek is laat. Brakpan verkeer is ons maar regtig rof hierdie tyd van die maand. Ja, weet jy, koffie sal regtig lekker wees en vir daai lekker koeksisters van jou ouma. Dit sal my regtig help met die suiker. Maar in elk geval, laat ek jou eers vertel. Daai was 'n gedeelte van 'n ander saak. As ek dit nie met my eie oë gesien het nie, sou ek dit nie glo nie. Dit was 'n warm dag in Februarie. Ag, en die skool se waaiers het gewoonlik nie gewerk nie. Al die kinders het in rye agter op die oë gestaan, reg vir die kunswedstryd om te begin. As mense by die gordyne uitloop, kon men sien dat daar dubbel soveel mense is soos die vorige jare. Ek skat seker so 20. Ek sien my ma's nog nie nie, maar ek is nie te veel gestres nie, want ek weet Brakpan verkeer is mos maar moeilik hierdie tyd van die maand. Almal probeer om die drankwinkel oop te vang net na payday. In elk geval, in die eerste ry sit Piet Jan se pa, net langs hom Piet Jan se vyfde stiefma. Dan sou ons ook Marlie se ma en sou ons ook Piet Jan se neefie se stiefma. En toe was ons almal weer mekaar, want toe is hulle neefies en boeties en ag, ek weet nie. En in die tweede ry sit Jaco se ma en sy het een of ander nuwe nek tattoo gekry, maar ek kon nie regtig sien wat dit was nie. En toe kom Carla, en begin met 'n skietejag deur AD Kreek. Jou vaarbond, wag, vir jou sal ek kry, van jou sal net 'n bloedkol oorbly. En toe kom Pieter se ouma, wat nou ook Michael se ma is, by die saal ingestorm en gee oom Hugo 'n vet klap. Nou oom Hugo sê dit was net refleks, want hy klap blykbaar nie aan vrouens as hy nugter is nie. Maar in elk geval. En toe het Pieter se ouma met haar kop voor Hugo gekap en toe kom oom Hugo se aangetroude niggie, wat nou ook sy meisie is, aanhou. En sy skree toe net, "Hugo, bel die polisie!" Oh, dit was so lekker kommer man. In elk geval, Pieter se ouma en oom Hugo se meisie sit toe nou die geveg voor en sien net eyelashes en hair extensions wat vlieg. Hulle beklei so, tannie wat in die agterste ry sit in borsvoet, word skoon omgestamp. En toe gaan oom Varknek van agter af, "Hey, kan ons klaar kry? Daar's mense wat na my caravan wil kom kyk." Nou kyk, oom Varknek is die rofste ou in Brakpan. So ek stap toe nou maar vorentoe en begin met my gedig. Oupa en ouma sit op die stoep. Oupa gee harde poep. Kyk, staan dit. Nou word nie my gedig kon onthou nie. Okay, that's it.